My hande hef. Ek Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend hier by julle met 'n woord getiteld Die Abraham Geloof. Dit klink nogal goed. Het julle geweet Abraham was die vader van die geloof genoem? Het julle geweet hoekom word Abraham die vader van die geloof genoem? Omdat hy geglo het. Julle, hierso is dit, dat God as hy Isak offer, hom weer sal kan opwek. Hy het geglo dat dit wat dood is, sal God weer kan opwek. Abraham het ook geglo, hy het God geglo, dat Sara wat verby die ouderdom is, verby die ouderdom dat sy 'n kindjie kan hê, né? Dat God dit wat dood is lewend kan maak. So raai wat het Abraham eintlik geglo wat hom die vader van die geloof gemaak? Hy het in die opstanding van die dooies geglo. En ek en jy moet probeer laat daar binne in ons, en ons moet groei daarin, dat 'n Abraham tipe geloof in my en jou sal wees. Want sonder geloof, julle, is dit onmoontlik om God te kan behaag. Kom ons lees. Ek wil vir ons in Romeine 4, ek gaan ons sommer hier van vers 17 af vir ons lees. Soos geskrywe is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak voor die aangesig van God in wie hy geglo het, wat die dode lewend maak en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof dit bestaan. Julle hoor gou hier, wat die dode lewend maak, die lewende God, wat die dode lewend maak en die dinge wat nie is nie, roep asof dit al reeds bestaan. Nou praat hy van Abraham. Hy het teen hoop op hoop geglo dat hy die vader sou word van baie volke, volgens wat gesê was, so sal jou so sal jou nageslag wees. En sonder om te verswak in die geloof, het hy, al was hy omtrent 100 jaar oud, né? Nie gelet op sy eie liggaam wat al reeds verstorwe was, en op die verstorwe toestand van die moederskoot van Sara nie. En hy het nie deur ongeloof aan die belofte van God getwyfel nie, maar hy is versterk deur die geloof en het aan God die eer gegee. Hy het aan God die eer gegee. Julle, ons geloof moet so wees, 'n Abraham tipe geloof. Julle, dat ons geloof, maak nie saak wat ons omstandighede, maak saak hoe oud jy is nie, maak nie saak hoe onmoontlik dinge in jou lewe lyk nie, moet ons 'n geloof hê om die dinge te roep wat nie is nie, asof dit alreeds daar is. Julle, en jy gaan dit moet doen met jou lippe, hardop, dat jou eie ore dit kan hoor. Moet jy uitroep in elke omstandigheid wat jy jou in bevind, moet jy dinge spreek en jy moet dit roep en jy moet dit nader trek in die gees. En nadat jy dit in gebed voor God geroep het, julle, dit is 'n Abraham tipe geloof wat glo dat hy die dode lewend maak. As jy dit doen en jy staan vas en jy hou aan om dit te bely, dan het jy 'n tipe van 'n geloof, soos 'n Abraham tipe van geloof, waar dooies sal opstaan, wonderwerke rondom jou sal gebeur, omstandighede rondom jou sal verander, omdat jy vashou aan die beloftes van God. Maak nie saak wat dit is nie, die dinge waarvoor jy hom vertrou, dat dit sal uitspeel en dat dit tot die volheid sal kom. Kom ek en jy doen dit. Ek gaan vir ons 'n gebed doen. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun, Here, en ons dank U nou vanoggend, Here, by God, Here, dat U geloof in ons wakker maak, Here, dat U deur die Heilige Gees dit styf in ons vasmaak, Here. Ek roep dat geloof meer en meer en meer sal groei binne in ons, Here. Ons dank U daarvoor en ons ontvang dit nou in Jesus se naam, dat daai selfde geloof wat Abraham gehad het om die dinge te roep wat nie is nie, asof dit al reeds bestaan. Here, ons dankie. Ons ontvang dit nou in Jesus Christus se naam. Amen. Gaan uit met daai Abraham geloof. Die Here Jesus Christus gaan vir jou groot wonders doen. Liefde, seëning, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry. As jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk. Dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.